Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die groot tragedies in hierdie lewe is om nie jou lewe te leef tot jou volle potensiaal nie. Want as jy nie doen nie, beroof jy jouself en die wêreld van die wonderlike gawes en talente wat God jou gegee het. Nou sê jy dalk vir jouself, weet jy, ek het al 'n hele paar dinge in my lewe probeer en misluk. En nou is ek bang om nuwe dinge aan te pak. Een ding moet 'n mens nie vergeet nie. En dit is, elke keer wat 'n mens iets nuuts probeer en dit werk dalk nie uit soos wat jy oorspronklik beplan het nie, leer 'n mens nog steeds waardevolle lesse wat jy in die toekoms by kan baat as jy kies om nie op te gee nie. Hoeveel keer in ons lewens hou ons maar net aan om dieselfde dinge oor en oor te doen, al is ons al verveel daarmee, bloot omdat ons bang is om iets anders te probeer. As jy egter verandering in jou lewe wil hê, begin bid en vra God om vir jou nuwe deure van geleenthede vir jou oop te maak. En wanneer hy doen, kies dan om uit jou gemaksone te beweeg in daardie nuwe dinge in. Dit is so belangrik om te onthou dat sou jy 'n fout maak, maak dit nie jou as mens 'n mislukking nie. Die meeste mense wat groot dinge gedoen het, het baie keer misluk voordat hulle op die einde van die dag daarin geslaag het. So in plaas daarvan om die hele tyd te dink oor hoe kommerwekkend dit is om iets anders te probeer en om uit jou gemaksone te kom, dink eerder aan hoe wonderlik dit sal wees as God iets nuuts in jou lewe doen. Nuwe dinge is nie iets wat veronderstel is om jou te intimideer nie, maar eerder iets om jou te inspireer. Onthou, God het jou geskep vir groot dinge en hy wil nie hê jy moet bang wees nie. En as jy foute maak, wat ons almal doen, is dit ook nie die einde van die wêreld nie. Spreuke 24 vers 16 sê, want 7 maal val die regverdige en staan weer op, maar die goddelose struikel in die ongeluk. Die Here sal jou help om op te staan, vorentoe te beweeg en om weer te probeer. Here, vandag bid ek vir oop deure van nuwe geleenthede in my lewe. Help my dat die vrees vir verandering in my lewe my nie sal weerhou van die vreugde van iets nuuts nie, en dat ek in geloof op U sal vertrou, selfs al kan ek nie altyd die pad duidelik voor my sien nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.